Johan Janse van Vuren sê hy is dalk reg, hy verwys na ons bliksem video. Mense wat julle nodig het en hy hoor julle prys, hardloop hy weg. Onthou, as mens julle nodig het, is omdat sy besigheid dalk sukkel. So hoe betaal mens 'n hoë bedrag as jy reeds sukkel? So Johan, wat hier gebeur is, ek verstaan wat jy sê, besighede sukkel, maar ons is nie daar om daai besighede te verbeter nie. Dis nie dat ons nie sukkelende besighede nie wil help nie. Probleem is, ons het dit voorheen probeer. Kom met 'n besigheid in wat sukkel. Dit is nie net bemarking wat ter sprake daarso is nie. Hulle het baie goed in terme van hulle sales. Hulle het nie 'n goeie sales proses nie. Hulle admin is nie in orde nie. Baie van die mense, hulle eie finansies wat hulle op hulle self moet neem, het hulle self nie reg uitgewerk nie. So as 'n besigheid sukkel, is dit meer te doen met hulle kort 'n besigheidskonsultant of iemand wat presies hulle hele besigheid vir hulle gaan ontrafel en vir hulle sê, "Hoor, hier het julle gap, hier het julle gap." En indien hulle sê, daai konsultant dan sê, "Hoor, daar's 'n gap in julle bemarking, julle moet dit vervul." Okay, dan kan ons daarna kyk. Maar soos ek sê, ons het voorheen dit probeer en dit help nie. Ons probeer 'n besigheid wat sukkel te maak werk nie. Ons gaan spesifiek en vat 'n besigheid wat werk en ons bevorder hom. So byvoorbeeld, jy verdien 250 000 in 'n maand wat jou besigheid maak en ons skaal hom van 250 na 500 000, 500 na miljoen en so aan.